Julle, ek is nou hier by een van my korporatiewe kliënte waar ek Dinsdae werk. En natuurlik kan ek my hele kantoor saam met my vat. En ek het net gou 5 minute gevat want ek moet oor hierdie spesifieke boodskap praat wat ek nou gekry het op die belsentrum. Aldila, ek volg jou al van die begin daar af. Ek het al baie in die hospitaal van jou pasiënte raak geloop wat baie goeie dinge van jou en jou produkte vertel. Ek wil weet of jy produkte het vir 'n jong meisie vir aptyd en gewigsverlies, onderdrukking en angs. Sy is verkrag as 'n klein dogtertjie, het deur terapie gegaan en nou lê puberteit ook voor ons deur. Ek is raad op met die situasie. So julle kan sommer sien ek is ontsteld. So 'n 10-jarige sy mamma stuur vir my 'n stemnota om te sê sy as 'n klein dogtertjie is my kind verkrag en nou soek ek iets om haar eetlus te demp. Nee, dit is nie hier die probleem nie. Die eetlus is nie die probleem nie. Die probleem is trauma. Trauma het gelok in daai lyfie en ja, dit is fantasties as jy vir terapie gaan, dit is fantasties as jy sielkundige toe gaan, dit is fantasties as jy jou wil gaan vrymaak, as jy wil beraad, dis alles baie mooi, goed en wel. Maar trauma lok in jou lyf. Trauma lok in jou selle. Die rooi brein sluit, skakel af en jou hele lyf onthou dit wat gebeur het. So ek kan nou vir hierdie kind op en baak nommer 8 sit, ek kan nou vir haar op en baak nommer 4 sit, ek kan nou vir haar laat purge en detox en haar laat eet. Dis nie die probleem nie. Trauma is die wortel. So, as jy 'n mamma is en jou kinders het ernstige goed oorgekom wat traumaties is, dan beveel ek aan, jy doen jouself die guns en jy klim op trein 21 en baak nommer 21 Hero. Dit is die trein van trauma. Dit is een van my gunsteling treine. Dit is waar Embark gebore is. Dit is waar my hart lê. Dit is absoluut hoekom ek my PhD gaan kry het, want trauma lok in die selle. En al hierdie dingetjies wat julle so vir my op my belsentrum vra, dis pleisters, dit is simptome, dit is resultate van 'n wortel van trauma wat nie aangespreek word nie, wat nie uit die lyfie uitgaan nie. So, doen jouself 'n guns, gaan na Cormet apteek toe, gaan koop Hero Embark nommer 21. Ek sal die Embark daarso gaan stak by Estian as jy in Vanderbijlpark is. En weet jy wat, jy hoef nie eers te betaal vir die treinrit nie. Ek sal dit as Black November, Pink November, Geel November vir al die ma's gee. Maar gaan op Embark nommer 21, gaan koop 'n elixir vir R138 by Estian se apteek of koop hom aanlyn by my, klim op die Hero trein en leer as mamma by my waaroor gaan trauma, hoe lok trauma in die liggaam, wat doen trauma aan daai lyfies en leer as mamma hoe om jou kinders te help om trauma van kleins af te release. Jy kan nie trauma uitpraat nie, jy kan nie trauma uitpil nie, jy kan nie trauma uitredeneer nie. Dit lok in die lyfie en dit moet uit. So ek hoop hierdie video help julle. Ek is sommer rooi van ontsteltenis. Ek gaan 'n bietjie water drink en 10 jaar jonger bly.